Onthou jy vir Stuart? Hy het soos 'n splinternuwe hond gelyk na hy Regal skincare remedy gebruik het. Ontmoet nou vir Spadicus. As 'n jong hondjie moes hy 'n knievervanging kry wat 'n lang, moeilike herstelproses was. Maar met Regal se joint health remedy het Spadicus sy kragte terug. Hy hardloop rond soos 'n gelukkige aktiewe seentjie. Regal het ook iets vir stres en angs, 'n gesondheidstonikum vir katte, 'n vloeibehandeling en die gewilde velherstelsprooi. Versorg jou beste vriend thuis met Regal.